Alweer 'n nuwe week, Maandagoggend. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. 'n Daaglikse oordeenking reeks saam met my, dag 54. En vanmôre praat ons oor deel die evangelie. Johannes 7 vers 5. Selfs sy broers het nie in hom geglo nie. Kan jy jou voorstel om groot te word met 'n broer wat nooit iets verkeerd gedoen het nie? Wat jou nooit 'n naam genoem het nie, jou nooit geterg het nie en jou nooit bespot het nie. Jesus was die gaafste broer in die wêreldgeskiedenis. Nooit gesondig nie, nooit gefaal nie. En tog het sy broers nie in hom geglo nie. Ons weet egter dat Jesus se halfbroer Judas later tot so 'n reddende kennis van Jesus gekom het dat 'n boek in die Bybel sy naam dra. En sy halfbroer Jakobus so sterk in die geloof dat hy die leier van die vroeë kerk was, het die boek Jakobus geskryf. Maar nie Jakobus of Judas het gelowig geword totdat Jesus aan 'n kruis gekruisig en uit die dood opgestaan het nie. Daar was geen liefliker persoon as Jesus Christus nie. Tog het sy broers nie in hom geglo tot die kruis en die opstanding nie. Ek dink sommige van ons het 'n groter aggressiwiteit nodig in die verkondiging van Jesus Christus en hom as gekruisigde. Jy kan 20 jaar lank vir jou naaste waai en hom reguit hel toe waai. Of jy kan op 'n stadium die tyd neem om te sê, weet jy wat, Jesus Christus het vir jou sondes gesterf en weer uit die dood opgestaan. En jy moet in hom glo. Mag ons wyslik, maar aggressief en radikaal dapper wees in die deel van die volle verhaal van die evangelie. Mag die Heer jou seën in hierdie dag. Amen.